Hi, this is the Sophisticated Barbarian, and this little ditty is called Carolus. Wel, Carolus, Carolus van Dwarsbergbos is 'n Weskus klong van so 6 voet 6. Sy hande is so groot soos 'n piesangtros. Met sy voete die trap by die klippe so los. Carolus, Carolus is 'n bil van 'n man. Kan enige ding met sy kaal hande vang. By Sophie, sy meisie, is hy soos 'n lam. Verlief tot sy ore, vir haar is hy bang. Ja, hy hou van die see en 'n lekker koppie tee. En hy is lief vir sy ma, en hy is lief vir sy pa. Hy sê, okay, wag nou, hoe nou, kom nou, wag toch, hy los my asseblief net alleen. Hy sê, okay, wag nou, hoe nou, kom nou, wag toch, hy los my asseblief net alleen. Carolus, Carolus, ag sê tog vir my, waar vandaan jy daardie babakbene kry? Jy hol soos 'n haas, nooit word jy lam, maar vir varkie se kind sal jy nooit nie kan vang. Wel, Carolus, Carolus, wat maak jy tog nou? Ek is besig om vir Sophie 'n huisie te bou. Die ring is gekoop en die antwoord was ja. Ek het vreeslik gestutter toe ek haar wou vra. Ja, hy hou van die see en 'n lekker koppie tee. En hy is lief vir sy ma, en hy is lief vir sy pa. Hy sê, okay, wag nou, hoe nou, kom nou, wag toch, hy los my asseblief net alleen. Hy sê, okay, wag nou, hoe nou, kom nou, wag toch, hy los my asseblief net alleen. Carolus, Carolus, die is toegetroud. Soggens vang hy vis en saans kap hy hout. Die vis word verkoop en die geld is gespaar, want een van die dae is Carolsie mos daar. Carolus, Carolus, die sit op sy bas. Sophie, sy is besig om die wasgoed te was. Die wind is te sterk om die see in te vaar. Die mandjie vol wasgoed, die moet hy nou dra. Ja, hy hou van die see en 'n lekker koppie tee. En hy is lief vir sy ma, en hy is lief vir sy pa. Hy sê, okay, wag nou, hoe nou, kom nou, wag toch, hy los my asseblief net alleen. Hy sê, okay, wag nou, hoe nou, kom nou, wag toch, hy los my asseblief net alleen. Dankie, dankie baie.